vir hulle. Dit is nie. Dit is Annie Marie. Lieg ek verskriklik. Yes. Sit ouma op haar plek en dan jy nie. Dit was nie, dit was Heere, ons sê Heere, ons is baie, baie lief vir U. Dankie dat ons so gelukkig kan wees, dat ma vir 80 jaar gespaar is, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders,